klas. Vandaag doen we spinnekop sommen. Vandaag was daar een spinnekop in ons klas. Die hele klas kreeg hulle boeglam. Een klas spinnekop het ons 8 pote. Kom ons maak nou een spinnekop sommetjie. Spinnekoppe vang altijd vliegen. Hy het 3 vliegen in sy 1 poot. Plus die 1 vlieg in sy gesig. Kom ons tel. 1, 2, 3 plus 1 in sy gesig is 4. Mooi. Nou het hy weer 7 vliegen in sy 1 poot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus die 1 is saam 8. Goed. Maar die volgende ene het hy 2 in sy 1 poot. 1, 2 plus die 1 in sy gesig is saam 3. Mooi. En sy laaste poot onder het hy 9 vliegen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 plus die 1 in sy gesiggie is saam 10. Baie mooi klas. Nou gaan julle die spinnekop somme. Die minusmonster kom toe in die klas. Hy gaan nou van die vliee van die spinnekop vir sy maaikie vang. Daar is 4 vliegies in sy een hand. 1, 2, 3, 4. En hy vang toe 3 van die 4 vliegen. 1, 2, 3. Hoeveel bly oor? 1. Dan skryf ons het in die ander handjie. Goed. Daar is nou 7 vliegies in die een hand. Hy vang toe 3 van die 7 vliegies. 1, 2, 3. Kom eens kyk hoeveel bly oor. 1, 2, 3, 4. Skryf jy nou in sy ander handjie. Daar is nou 6 vliegies in die een hand. Minus monster vang toe 3. 1, 2, 3. Kom eens kyk hoeveel bly oor. 1, 2, 3. Nou skryf jy dit in die ander handjie. Daar is nou 9 vliegies in sy hand. Minus monster vang toe 3. 1, 2, 3. Kom eens kyk hoeveel bly oor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nou skryf jy dit in die ander handjie. Nou gaan julle in julle boekwerkkaarte die minusmonster sommetjies doen van die spinnekoppies.